Môregraad 11, ek kyk weer vandag vaste liggame, werkaar 73, soos ek vir julle gesê het, ek gaan allemaal doen van die vaste liggame. As ons nou kyk, AGG, die vooransig en opansig van een rechte reumatige seskantige prisma met een rechte reumatige vierkantige gat dier die prisma. Een snijvlak AA en een beginpunt O. So jy kan sien daar boot, ek laat die tekening begin. En sy teken volgens skaal 1 tot 1 die volgende aansigte, die gegewe vooransig, een linker aansig, een aansig wat die ware vorm van die gesnijde oppervlakte toon, soos gesien in die richting van die pijl AA. Hy vra nie een boansig nie, hy vra een aansig wat die ware vorm van die snit toon. Dit is basis wat hy vra. So, onthou net, nie een boansig nie, regheid, ons gaan regheid uitprojekteer ondertoe. Dan sê hy ook aso, toon alle nodige constructies, geen verborgen besonderhede moet word verlang nie. As het nou gauw kyk, also, ek het gauw die seskant geteken, hy is gemakkelijk op 30 grade, 60 grade, radius van 30, en dan merk ek het weer die daai af, soos het julle al goed ken, die vierkantse deursnee is 30, so daai is radius 15, en trek ek het met die 45 grade, met ander woorde wat doen ek, ek sit die 45 grade driehoek op die 30 grade driehoek, en daar is hy teen aan daar lijn daar, en ek vat hom net oor, so het is niks naakse constructies nie, met ander woorde, jy moet net leer om jylle driehoeke te gebruik. Nou kom ons kyk, in my eerste stap gaan wees, ek kon net eers daai linkeransig teken. As ek nou kyk aan die linkeransig, gaan ek net hierdie lijntjie oortrek hierso, en wat het ek hier altyd gewys, ons vat om 10, 10, so daar gee vir my 10, en daar so is weer 10, maar in elk geval, ons hoef nie die 10 daar in te teken nie, want dit gaan self as ek die projekties doen. En dan weer trek ek my waterlijn daar. Ek wil nog weer genoeg trek, want onthou ek nog hierdie ook hierso. Nou, baie belangrijk, wat het ek al julle altyd geleer? Ons vat basis vir basis. Ons gaan nie die hele ding dadelijk doen nie. Ons kan hier begin met een nommer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan kan ek hierdie binnen A, B, C, D maak. Ons gaan eers die buitenste doen, buitenste vaste liggaam, dan gaan ons die binnenste doen. En dood eenvoudig, dit is al wat ek gaan doen. Nou kan ek kyk, hierso is 5, hier 4 en 6, en daar is 1 en 3, maar baie belangrik op hierdie, onthou, 2 en 5 is die selfde lengte, 3 en 4 is die selfde lengte, 1 en 6 is die selfde lengte. So as ek nou daar beginne, projekteer ek net eers 2 oor, 1 en 3, 4 en 6, 8, 4 en 5 en dan punt 6. Nou kan ek begin met my oordra van die punte. En baie makkelijk, ek kan sommer begin nou sommer by 3 en 4. 3 en 4 en waar trek ek dan? Volg ek die lijn, daar is 3 en daar is 4. Volg 4, daar is 4. En wat is die volgende? Kom ons kyk, 2 en 5. En daar so, volg die lijn, 5, volg net die lijn. En dan volg ek die lijn nie, hoe? En onthou as ek van daar af kyk, dan is hierdie vlak, dadelike harde vlak. En wat het ek nou nog nodig? 6 en 1. Dan volg ek weer die lijn, daar so op die lijn gaan 6 wees. En baie belangrik, ouwens, ek het al gesien dat ouwens hierdie goed teken. En dan, begin hy met die 6, kan dan eindig hy met die cirkel. Ek weet nie hoe gebeur het nie. Ek kan nie die logika daarin verstaan nie. Maar onthou net een ding, baie belangrik, dat as het een 5 kant is, of een 6 kant, of een 8 kant, dan blij dit een 5 of 6 of een 8 kant. Onthou, ons teken net die figuur oor.
ons verander nie, ons herontwerp nie, en die twee behoort 100% in lijn te wees, en daar is my eerste basis. Nou wat gebeur met die ander basis? Ek gaan net die punte aftrek, en nou kan ek met die tweede basis begin. Nou kan ek sê, daar is ons die eerste punt, recht bring hom oor, daar is hy. En nou kan ek gaan naar die volgende twee punte toe, daar en daar. Daar klaar, dan het hy weer die punte, daar en daar. Sien, dis al wat ek doen. En ek bring die punt oor, soen toe. En nou kan ek die tweede basis gaan inteken. Want nou, ons het verborgen. Nou, hy sê vir my daar so, geen verborgen besonderhede moet word verlang nie. So ek gaan die verborgen insit nie. Nou, dis al wat daar gaan gebeur, is die gedeelte kies. So, daar so. As hy vir verborgen gevra, dan het ek die verborgen goed ingesit. Maar hy vra nie vir verborgen nie. En dan, daar is my tekening. Nou, aan die punte hoef ek eers in te sit nie, want soos ek sê, dis verborgen. Ek het julle gewys nou om het te kry, dood jou vrydag, daar is die middelpunt daar, en as ek nou die ding liggie sou getrek het, hy gaan van daar af tot daar naartoe, ander woorde, dis net een replika van die ander basis. Wat het gebeur? Die basis het een bykie afgeskyf, maar is precies diezelfde grootte, jy kan maar gaan kyk. Die sy is precies diezelfde as die ander sy. Daar is geen verskil in die sy is een lengte of niks nie. Nou kan ons kyk na die volgende punt. Wat gaan ek nou volgende doen? Vierkant. En as ek nou kyk na die vierkant, dan gaan ek ook begin eerste met die vierkant hierso. En dan kan ek hom oorbring. Die middelpunte, onthou, hy het die middelpunt en dan het hy daai. Right, en dan kan ek weet byvoorbeeld die middelpunte, die twee punte, is die buitenste twee punte, alles op die middel. So ek nie eens te twyfel daar oor nie. So as ek nou so gaan kyk, daai gaan daar wees, en die onderste ene gaan op die lijntjie daar wees. Kyk, die lijn daar, dis my eerste twee punte. Ander woorde, ek hoef nie eens te oor te dra nie, want hulle is in lijn met 2 en 5. So hy moet daar wees. Nou kyk ek aan die volgende gedeelte. Nou, al wat ek hier gaan doen, is hier die middelpunt hier so, op die middellijn, wat ek gekry het, is die lijntjie daar, en daar is hy. En dan gaan ek aan die volgende punt toe. A. En dan kan ek A oordra, en A volg my net die lijne. Anderwoorde, ek moet, dis ook ek een vir een doen, dat ek kop kan hou. Anders raak ek dalk deur mekaar en verbind die verkeerde punte met die verkeerde punte, en ek doen het ook. Niemand van ons is perfect, dat jy elke dag alles perfect doen nie. Ons maak baie foute, ek maak ook baie foute. En ek sê een ding, jy is nooit te oud om te leer nie. Wat ek daarby bedoel is, elke dag leer ek iets anders te by. En nou kan ek hierdie punt hier so vat, af, maar daar het ek net nodig vir hierdie, onthou hy gaan die binneste mate hee. En as ek die binneste mate nou gaan oordra, want hou, hy is ees hier so oppie, onderpunt daar so, daarin gaan ek hier sien nie. Maar, hierdie booste punt hier so, gaan ek sien. Sien daar. Gaan ek sien. En kyk, as ek hier in kyk, as ek so kyk, sien ek hier toch hierdie hoekie hier so. Nou wat moet ek nog oordra? Daai twee daar. Want ek wil die binnenkant sien.
Al wat ik nou gaan doen, is nou trek ik die lijntje van daar tot daar, maar ik trek hem net daar so waar die opening is. En maak moet die punt kry, anders gaan ek weet precies waar die lijntje is nie. Of op wat er hoek is hy nie. En dan kan ik net die twee verbind. En daar is my tekening. Ek hier verder, dat ek nou net mooi hard gaan in teken vir julle. Dan net die sy, is haar sy daar so. En daar sy daar. Daar kan ek nou net daar lijntjie daar in sit, want daar is nog steeds een hoek al. En daar gaan ek om dit daar in sit, van daar tot daar. En van daar af, van daar tot daar. En daar is my tekening. Dit is nou my linkeransig. Nou, baie belangrik, ware vorm van daai. Nou, as we nou mooi gaan kyk, wat ek nou moet doen, ek moet nou die ware vorm kry van hierdie. Nou, ek kan om op twee maniere doen, ek kan nou hier gaan, precies wat ek nou gedoen het, kom ek vat nou byvoorbeeld, ek kan nou nie daar raak nie, dan vat ek hierdie lijn af, net eers die basis, en dan kan ek hierdie een oorbring, ek kan die een oorbring, en dan gaan ek sommer hier so reguit deur, weer een mate lijn insit. En nou kan ek gaan, wat werk ek eerst mee? Die seskant, die buitenste twee punte, en dan gaan ek hier so na, kan na die buitenste twee daar so toe gaan, dit is dan weer op hierdie twee lijne, kan ek nou natuurlijk weer na die naaste twee punte gaan, dit is allemaal parallel met die, so, daar kan jy sien dat ek die punte afgemerk, dan kan ek hulle net verbind, net eers liggies, want ek moet nog een snit doen, so ek weet nie wat gaan oorblij nie, want die snit is nog nie gedoen nie, so ek gaan net eers liggies trek, en dan sal ons die snit doen. Maar nou het ek een tweede basis, maar al wat ek nou hoef te doen, ek het nou klaar hierdie punte gekry. Kan ek hom oorprojekteer, soen toe, hy is klaar gekry, en nou kan ek hom klaar weer vat. Kan ek hierdie punt hierbo vat, en nou kan ek sê, daai ene is mos op die middel ene. Daai ene is op die buitenste twee. Dit is hier een staakse voorwerp wat hy baie staakse punte het nie. Dit doe het gewone seskant. Dan kan ek sê, daai ene is daar. Kan ek sê, daai puntjie is daar. En dit is die een wat ek bo sien. So as ek hom so geteken het, totaal, was dit daar die ene. En daai gedeeltes daar so verborgen gewees het. Reg, nou, om ek nou doen, ga eerst die snit op hier. Buitenste, die buitenste, right, daar is die op die lijn, daar is die op die twee. En die twee is mos die buitenste twee. Nou, as jy kyk, daar is twee lijne, daar is twee hoeken, so hy twee lijne. En dis die buitenste twee.
Daar snij daar, daar snij daar. Daar weer, bij tussen twee. En dan weer, daar zo op die enkelpunt. En my snit gaan so lyk. Nou, ek gaan ons op my hart in teken van die begin af. En daar gaan hy so, daar so, daar, tussen die twee punte, en daar. En daar in, so in toe. En daar is my snit. Dit is nou van die prisma, die buitenste in die seskant. Nou kom ek teken gauw gauw die vierkant in. Net seker maak as jy dit doen, dat jy nie jou hand per ongeluk skuif of so nie, dan en daar is sy eerste punt van die vierkant. Op haar centerlijn is twee meerpunte en op haar centerlijn, op haar plein daar so, is hy op die centerpunt daar. En nou as ek haar twee ander twee gaan oordra, gaan ek maar net weer terug hier naartoe en trek ek op haar lijn is daar so, is haar punt daar en op haar ene is daar een daar. En dan weer daar, kan ek om nou daar en so daar, op die lijn. Dan kan ek die eerste gedeelte kie inteken van my gat. En as ek nou so gaan kyk met die gat daar so, gaan my so teken eers, daar ek teken met eers liggies. Ek weet nie wat er gedeelte van die gat gaan sigbaar wees nie. Dit sal ek kry sodra ek hom sny. Nou kan ek kyk, daai punt, daar so. Sien, baie versigtig wees, daar is nou 'n paar punte by mekaar. Dis hoe ek sê, ek gaan nooit die hele ding probeer doen nie, want dan raak ek self ook deur mekaar. Nou weet ek, die puntjie is daar, sien hoe naby is die twee punte aan mekaar. En as jy nou so draai, so sien as ek my driehoek beweeg, die ene dan sy mos klaar amper reg, en skuif ek hom oor. Ek gaan nie so, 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 so nie. Reg, daar is ons nou die binnenste vierkant. Kom, ek snij nou die binnenste vierkant. Die binnenste vierkant eenvoudig. As ek nou kyk daar so, hy snij daar so op die buitenste lijn. Gaan nou weer op die lijn. So, ek kan ons soms so merk. Ons, hoe jy die goed merk, en dan op hierdie middellijn snij daar. Ander woorde, daar snij daar, daar snij daar. Dit is die middellijn, en dan die laaste lijn wat hy opsny is daar. As ek nou daai ene gaan vat, dan sal ek sien, daai hele snit is nou net 'n diamant. Sien jy, baie lyne is hier nou. Maar as jy dit nou alles eenslag geteken het, hoe het jy geweet wat daar aangaan? Nou kan ek kyk, maar nou is daar een hoekie wat oorbly. Daai hoek daar bly oor. Verstaan jy? Die booste gedeelte, daai booste gedeelte van die vierkant is weggesny. Net hierdie hoekie wat oorbly. Hy kom. Daar is hy. Wat er is hierdie onderste gedeelte hier so. En dan gaan hy so toe. Daai ander gedeelte, daai is weg. Dis wat oorbly. Ander woorde, hierdie booste gedeelte van hierdie vierkant, daai is weg. Net daai onderste wat oorbly. Nou, al wat ek nou nog hoef te doen, is nou die
asering en wat nog oorblij in te teken. En nou kan ek gaan en ek kan my driehoek vat en ek kan gemakkelijk my asering gaan doen. En so voorwerp wat ek nou hier voor my het, gaan ek nie fijn asering gebruik nie. Ach, nee, daar had ek voorbij gegaan. Seker net, jy gaan nie voorbij soos wat ek al voorbij gegaan het nie. Want dan beteken het, jy moet weer uitvee. Dus al wat ek nou gaan doen is net die asering. Nou gaan ek net inteken wat oor is van hom. Nou is hierdie constructielijne wat ek hier gebruik is redelijk donker. Dis so dat jylle kan sien waar gaan ek heen met dit. As ek om te lig teken, dan ga jy nie sien wat ek doen nie, en reg luister, nou, wat bly oor van hom? Is net hierdie stikkie hier so? Net die hoekie daar, wat oor bly. En daar is hy, my hele tekening. Ouwens, basis is daar jyne, ons gaan nou weer, maar ek gaan nie nou die PowerPoint vir jylle kan wys nie, maar as die tyd het my 'n bietjie gevang met hierdie ene, hy vat toch al 'n redelike tydjie om te teken. So ja, gaan probeer om as jy die PowerPoint nodig het, soos ek dink, daar is het my volgende gekontak vir die vorige PowerPoint, so ek gaan die PowerPoint nou op die groep sit, sodra ek kan, en dan sal ek hierdie een ook op die groep sit, maar hy is nie so moeilik nie, jylle moet net koppe. Reg lekker teken, ons praat weer, tot ziens jylle.